Maar met coëfficiënten voor die A. Right, so kom ons kyk na ietsie soos die volgende. 2x kwadraat minus 7x plus 6. So, ons gaan gauw het T doen en nou vrienden, is die eerste keer wat jy daar een coëfficiënt het, want met gisterse oefening kon jy gestap 1 het, jy kon hulle uitgehaal het. Nou kan jy nie meer nie, ek kan nie ietsie uithaal nie. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan die product van die koëfficiënte neerskryf en daar is mos x kwadraatse koëfficiënt, die a waarde. So 2 maal 1 geef vir my 2. Dan het ons 6 en 1, 3 en 2. Plus c, tekens is dieselfde, ons wil optel om 7 te kry. Nou moet jy hulle gaan soek. So 2, sien jy 2 maal 1, geef jy breek van 2, so 2 plus 6 is 8, gaan nie werk nie. 2 maal 2 is 4, 4 plus 3 is 7. So daar werk hy nou. Al twee se tekens gaan negatief wees. So jy gaan nou twee hakies doen en hier sit nou belangrijk dat jy gisterse metode onder die knie moet hê. Ek begin links bo. 2x het ek agtergemaal met minus 2. Sien julle? 2x het ek agtergemaal met minus 2. X met minus 3. Daar is hy. 2x kwadraat, minus 3x, minus 4x, minus 7x, plus 6. Nee, wat is die formule die wat meer in de hand? Nee, gesê, bijvoorbeeld die 3 boos, 2 en 2 om 3. Ons gaan by hulle uitkom. Want dit is die mooiheid van hierdie formule. Kom, ek wys vir jou terwyl jy dit vraag. Kom, ons doen hom weer. Maar nou, sê sy, ons faktore was so omgewees. Kan jy sien, nou so 2 maal 3 is 6 plus 2, nou het ek weer 8. Dit is die great deel van hierdie formule. Jy het nie een kruisie wat jy hoef dood te krap en faktore om te draai nie. Ek gebruik net een boogie. 2 maal 2 is 4, 1 maal 3 is 3, 4 en 3 is 7. Al twee se tekens gaan negatief wees. Nou begin ek nog steeds links bo. 2x het ek agtergemaal met minus 2. X met minus 3. Sien jy werk presies sal uit. So, jy moet soek. So as jou kruisies nie werk, moet jy oor gaan boogies toe. Right, vrienden, onthou asjeblief toch, dat daai een paar is, en hierdie is een paar, en hierdie is een paar. Ek kan nie sê 2 maal 3 en 1 maal 1 nie. 2 maal 3 is 6, 1 maal 1. Jy moet, as ek daai 2 gebruik, moet ek sy 1 gebruik. As ek daai 2 gebruik, moet ek sy 3 gebruik. Ek kan nie enige getalle met enige getalle hier maal nie. Ok, kom ons kyk nou nog een voorbeeld. Ek gaan nie nou verder vraag aan Fari, kom ons gaan net dier 1000 voorbeelde. Twee x kwadraat minus 5x minus 3. Weer eens gaan jy t doen. 2 en 1, dis sy koëfficiënte. 3 en 1, dis die enigste manier. Ek wil aftrek om minus 5 te kry, tekens gaan verskil. Kan jy sien 2, daai product is 2 maal 1 is 2, 1 maal 3 is 3. Dit gaan nie werk nie. Want 2 minus 3 is 1. So as die kruisies nie werk, kan ons boogies doen. En daar is hy. 2 maal 3 is 6, 1 maal 1 is 5. So as ek die 2 maal 3, kry ek 6, as ek 1 maal 1, kry ek 1. Wat die product moet negatief wees en wat die product moet positief wees? Die 6 moet
negatief wees. So dit lyk vir my gaan 2 maal met 'n minus 3 en 1 met 'n plus 1, so dat ek hê minus 6 plus 1 gee vir my die minus 5 daar. Jy gaan nie hierdie neerskryf net wys my vir jou die produkte gekry het. Kom ons skryf die hakies neer. Begin linksbo. 2x het ek agtergemaal met minus 3 x met plus 1. 2x, en dan gaan jy na achter toe, val van achter af in, 2x het ek agtergemaal met minus 3 x met plus 1. 2x kwadraat plus x minus 6x is minus 5x minus 3. Kom, ons kyk nou nog een voorbeeld. 5x kwadraat plus 14x plus 8. Plus C, tekens gaan dieselfde wees, ons wil optel om 14 te kry. So, 5 se faktore is net 5 en 1, 8 is 8 en 1, 4 en 2. Nou wil ek optel om 14 te kry. Dit lyk vir my 5 en 8 gaan nie werk nie, dit is 13. 5 maal 2 is 10, 4 maal 1 is, aha, dit gaan werk. Al twee se tekens gaan plus wees. So plus 14 hê, kyk of jy gaan vir my twee hakies kan skryf. Kom ons begin links bo. 5x het ek agtergemaal met plus 2 x met plus 4. Het jy hom so? OK. 3x kwadraat minus 5x minus 12. Daar gaan jy. Kyk of kan jy faktore kry. Ons wil tekens gaan verskil. Ons wil aftrek om minus 5 te kry. Right. Onthou tog altyd net om nog steeds te stap 1. Maar kan nie iets hier uithaal nie. 3 en 1. 12 en 1. 6 en 2. 4 en 3. Ek wil aftrek om 5 te kry. 3 en 12, nee. 3 maal 2 is 6 en 3 maal 3 is 9, minus 4, yes please. Watter een gaan die minus kry? So kyk ek as jy produkte uitskryf, 3 maal 3 gaan wees, minus 9, 1 maal 4 is, oh, daar gee ek het nou weg, 1 maal 4 is 4, wat hierin krij die plus, wat hierin krij die minus? Ja, die 9 krij die minus, en daarin krij die plus, so dat as ek het op die verskil krij, dan is het minus 5. So dit lyk vir my, daai gaan een minus wees, en daai gaan een plus wees, 2 hakies, 3x het ek agtergemaal met minus 3x met plus 4. Laaste ene. 3x kwadraat min 9x min 12. Weet van stap 1 vergeet? Stap 1, haal iets uit. Right, ek gaan nou op al twee maniere wys, dan kom ons sê ons het vergeet van stap 1. Kom ons doen hom gou so. Kan jy sien ek 'n 3 regteer uitgehaal het? OK, wat het uit die aard van die saak baie makliker sou gemaak het, maar kom ons het vergeet gou van stap 1, dan kyk ons gou of werk het nog steeds uit. 3 en 1, 12 en 1, 6 en 2, 4 en 3. So, ek wil aftrek om 9 te kry. Daai gaan nie werk nie. Nee, dit gaan. Dit gaan werk. So, daar is 3 en daar is 12. Wonderlik. So, minus, die 12 gaan weer die minus wees, en daai gaan 'n plus wees.
so dat ek kan hê plus 3 en minus 12 is minus 9. So ek gaan twee hakkies hê. 3x het ek agtergemaal met 'n plus 1x met 'n minus 12. Maar kan jy sien dat ek nog nie klaar is nie? Want kyk in daai hakkie. Nou gaan ek in daai hakkie 'n 3 uithaal wat oorbly is x minus 4 x plus 1. Ek het die 3 net in daai hakkie uitgehaal. OK. Kom ons kyk gou hoe moes jy hom gedoen het. So dit was 3x kwadraat minus 9x minus 12. So nou kan ek 'n 3 uithaal, dan was dit aansienlik makliker 3x minus 4 1 1 4 1 2 2. So dit lyk vir my so en so met 'n minus en 'n plus. 3 2 hakies. X het ek agtergemaal met 'n plus 1 x met 'n min 4. Daar sy. Kan julle sien dat hierdie hakies en daai hakies is omgeruil, maak dit saak? Oor dit is glad nie omgeruil nie, meneer is heeltemal mal in sy kop. Hierdie hakies kon maar omgeruil gewees het, net by ja. Hierdie hakies kon maar omgeruil gewees het, nê. Ja. Goed. Kom ons kyk gou-gou na ietsie wat interessant is. Sê nou jy het 2p kwadraat minus 5p q minus 3q kwadraat. Is dit nog steeds 'n 3 term? Ja, is nog steeds 'n 3 term, met nog steeds 3 terme, kan ek ietsie uithaal? Wat kan ek iets uithaal? Wat kan ons uithaal? Nee, daar is nie 'n kie nie. P? Nee, daar is nie 'n P nie. Ons kan iets uithaal nie. Sien julle? Nou moet jy altyd sorg dat hierdie dinge die regte volgorde is, vriende. Wat jy moet sorg is dat daai ding wat voor die eerste storie staan altyd positief is. So as jy nie positief is nie, moet jy minus uithaal, maar ek hoop julle weet dit van laas jaar. Ek hoop julle kan dit nog onthou van laas jaar. So met ander woorde, maak vir jou so 'n paar aantekeninge. Sorg dat hierdie Ag vir juffrou Prinsloo en juffrou Jakob se afwesighede asseblief. Sorg dat daai koëffisiënt altyd positief is, anders gooi jy jou hele 3 term omver. As hy nie positief is nie, haal net 'n minus uit. Dwarsteer en verander al die tekens. En dan sorg dat hierdie 'n mengsel van die kwadrate is. Wat nou al vreemd is om dit te sê, ekskuus, dit is baie klein geskryf daai. Sorg dat hierdie 'n mengsel van die kwadrate is. Kan jy sien daar het ek 'n p kwadraat en daar het ek 'n q kwadraat. So in die middel moet ek sy wortel en sy wortel hê. 'n P en 'n Q. Anders is hierdie nie 'n 3 term nie. Dan behoort hy 1 punt te tel want dan gaan jy dalk net ietsie kan uithaal of so iets. Nou vriende, werk dit presies dieselfde. Behalwe dat ek in plaas van dat ek nou 'n getalletjie het, gaan ek net 'n Q bysit. So as jy jou T doen, gaan jy daar hê P kwadrate en Q kwadrate. OK. Weer eens 2 en 1, 3 en 1. Ek wil aftrek om minus 5 te kry. Dit lyk vir my na 'n bogie. So ons die grootste produk kry daai teken. Dit lyk vir my 2 maal 3 is die grootste ene. So die 3 kry die negatief, die 1 kry die positief. En dit is gelyk aan 2 hakies. Kyk nou wat gebeur nou. 2p het ek nou agtergemaal met wat? Minus 3q. 'n Ou minus 3q. En hierso het ek p gemaal met 'n plus 1q. Sodat as ek dit uitmaal, laat daar inkom 2p kwadraat
plus peekie, sien jy dalk in my middelterm nou, plus peekie, minus 6 peekie, is minus 5 peekie, en minus 3 kie, kwadraat. Is julle by? Net so kan hulle nou daai, maak die volgende, hulle kan bijvoorbeeld vir jou sê, 2 r tot die mag 4, minus 5 r kwadraat p minus 3 p kwadraat. Is dit 'n 3 term? Is dit wat in die middel is 'n mengsel van die 2? Sien julle dat ek sy wortel is r kwadraat, sy wortel is p. So dit lyk vir my ek het r en p is. Kyk gou of jy vir my hierdie netjie kan doen. Oké, okay, so hier in my t gaan ek eindelijk nou hee r kwadrate en p stem hulle saam. Mensen, niemand merk daar nie, so jy moet nou maar net kop hou, jy hoef nie dit r kwadrate en p daar neer te skryf, niemand gaan dit merk nie. Ek skryf nou met die worteltjies van daar goeders neer. So hierdie gaan weer wees 2 en 1, 3 en 1, ons wil aftrek om 5 te kry. Oor, dit is precies die selfe som as wat ek nou net gehad het. Oké, okay, so dit lyk vir my weer na daai en daai. Check nou, weer eens minus en plus, so 2r kwadraat het ek achtergemaal met een minus 3p, en r kwadraat met een plus 1. So dat as ek het uitmaal, dat ek kry 2r tot die mag 4 plus r kwadraat, wacht hier korte p, sorry, daar korte p, plus pr, minus PR kwadraat, minus 6 PR kwadraat, is die minus 5 PR kwadraat, en minus 3 PR kwadraat. Juist. Meneer, kan ons nie die R kwadraat en die P ook uithaal, is dit al, hoe gaat dit verkeerde? Ek kan nie. As ek daar iets wil uithaal, moet dit in al twee termen wees. Ja, onthou jy. Dus kom ek ook nie daar iets kon uithaal nie. Daar is nie R nie, daar is nie P nie, so kan nie iets uithaal nie. Is jy erbij? Oké, okay, kom ons kyk of jy erbij is.